Op OFM, die klank van jou lewe, Wish I Could Fly. Ons het Matthys Roets in die ateljee, 4 maande presies op die dot na sy motorfietsongeluk. Matthys, nou môre sê dankie, môre en oormôre sê dankie vir Bloemfontein, dis die konsert se naam ook, Dankie Bloem. Wat kan ons verwag môre? Nee, ek het ook in die hospitaal nou begin dink aan alles. Ek het gedink ek wil iets legtig teruggee, maar ek kan nie te ver afwyk van my normale goed af nie, want mense wil graag van die bekende goed hoor. So ek het so variasie tussen die goeders. Ek het seker gemaak dat ek weer orkes kry, weer die A-span ouens wat altyd saam met my gespeel het, toe ek laas die DVD ook hier opgeneem het. Ja. En dan het ek so 'n paar van my vriende genooi tussendeur. Vriende wat my direk ondersteun het en ouens wat by vorige geleenthede dit nie kon maak om ook saam te sing tussen Pretoria dit gedoen het nie, maar ek dink is net 'n lekker musiekkonsert. Iets van alles, 'n paar van die nuwe goeters, meer van die ou goeters en dan vir my goeie vriende Lucas is daar, Helene Wester is daar en dan Teen Kotse wat saam my by die Ses Snare is. Hy is ook daar. Alexa Straggen wat saam my die program op televisie gedoen het, die kampprogram, sy is ook daar so en dan die orkes. Die meisies en Dani, sy is in die Kaap. Die meisies in die Kaap, ja, sy is in die Kaap. Dis daarom hy so gereeld Kaap toe gaan. Ek sien hy vlieg deesdae na ry met luukse motors daar. Ons moet 'n foto daarvan neem. Maar ek dink iets waarna ek ook baie uitsien, behalwe môre aand en Vrydag aand se vertonings, is die nuwe DVD wat jy saam met Lucas Marie gaan opneem en wat jy beplan. So wanneer kan ons dit verwag? Dis van daai pub songs, nee? Die pub songs wat hy in Pretoria gesing het. Dis waar musiek reël raak, jy weet regtig iets eg raak. Ek en Lucas het daai vertoning al so lank gedoen. Van die eerste Kultivaria af het ek en Lucas daai, ag nie Kultivaria af nie, die eerste wat sy ding in Londen gewees wat ons gedoen het, die Okasie. Ja. Het ek en Lucas daai vertoning al gedoen en oral waar kom geniet die mense dit. Ses Snare is dieselfde, maar ek en Lucas weet dreig nou al baie lank, maar is ver om tussen my en hom in Bloemfontein regtig te koördineer wanneer ons wil doen. Maar ek dink ons het vir jaar sal ons dit definitief moet doen in daai DVD en daai vertoning bietjie opneem, dat die mense kan sien hoe dit is om net lekker te sit en te gesels en kuier. Ek dink tog maar hy moet permanent hier na toe trek. Dink jy nie so? Dink ook so. Ja, die verkeer is blykbaar baie rustiger hierso. Ja, baie. Ja, er is baie minder probleme hierso as daar by ons. Matthys, baie dankie. Dis nou môre en oormôre in die Stan du Plessis Theater. Begin 8:00 die aand. Dis so min of meer 90 minute wat dit gaan duur. Jy kan bespreek by Packoffs, Izami Bloemiste kan jy kaartjies kry, ook by Mimosa Inligtingskantoor. Maak seker dat jy kry jou kaartjies vir môre en oormôre aand se vertoning van Matthys Roets en vriende. Kan ons maar so noem. Dankie Bloem. Ja nee, wat? Dankie Bloem en die vriende is ook daar almal. Matthys, baie sterkte, baie dankie vir die inloer. Baie baie dankie. Dit is lekker om saam met julle te kuier. Al was dit onwettig om so vroeg op te staan vir my, maar mooi bly. Maar nou net nie weer vir my hand druk gee nie, want kyk, hy raak nou so sterk met die rolstoel nee, dat ek net my hand so stuk in. Hey, maar ek sien jy het 'n V8 rolstoel. Maar kry jy verskillende, want ek sien nou ook jy wil 'n ander ouetjie help, 'n ander seun wat sy rolstoel nie heeltemal meer reg is nie. Voordat jy die ouetjie is 19 jaar oud en hy het 'n stokou stoel waarmee hy nou moet oor die weg kom. Nie 'n ou stoel nie, maar 'n swaar stoel. En 'n 19-jarige seentjie of laaitie moet 'n sportiewe stoel hê. Hy moet nou iets kan uitsien. Hy moet nie dink aan wheelie, hy moet kan vinnig daarmee. So 'n winkelsentrum kan mense nie byhou met die ding nie. Is dit? Toe ek nou eendag by die lughawe. Ja, nee, ek wheelie baie, ek is bang. Ek het die motorfiets nie eens gewheelie nie. Maar nou eendag toe ek by die lughawe toe wil mense my help en my sak val af, dan gaan ek daar af. Toe vra iemand of hulle my kan help met die rolstoel. Toe sê ek as hulle kan byhou, kan hulle my help. Matthys, baie sterkte en dankie vir die inloer. Baie baie dankie.